Baie welkom aan elkeen wat by ons geloofswoord weer ingeskakel is, 'n voorreg om altyd so op hierdie manier op mekaar te kan kom en saam te luister na wat die Here met ons ook wil kom deel. Ons het verlede week begin saam kyk dan is ons geloofswoord geleenthede na die verskillende name van God, die maniere waarop ons die Here ook aanspreek en wat dit vir ons kom leer en kom sê van wie die Here ook is. Ons het gekyk na Elohim die Hebreëse naam vir God en wat dit beteken en hierdie week kyk ons saam na die na die naam vir Here, Jahwe in die Hebreëus of Kyrios in die Grieks. Mag jy vandag ook beleef. My gebed is dat jy sal beleef vir die Here ook daardeur vir jou kom sê, kom leer meer en meer van wie hy is en jou nader en nader trek in jou verhouding ook met hom. Voordat ons verder gaan, herinner ek net elkeen ook as as al eenige van julle is wat graag wil getuig, getuienis wil kom lewer van die Here wat in julle lewens besig was, die Here wat voorsien het. Kom gerus met ons in kontak. Die nommer van die kantoor verskyn nou hier op die skerm. Kontak ons gerus en ek sal met jou reël sodat ek jou kan kom opneem sodat ons daardie getuienis ook verder in die geloof van mense kan versprei. Mag jy ook weet dat die Here jou gebruik om as 'n instrument in sy hand om 'n verskil te maak in hierdie wêreld. Nadien naam Jehovah vind ons heel eerste, heel aan die begin in die Bybel in Genesis 2 vers 4 alreeds. Die Here wat homself as Here vir ons kom openbaar. Maar ek wil graag vir ons 'n 'n gedeelte a kort gedeelte ook net saamlees uit Eksodus uit Eksodus 3 van vers 13 tot 17 vandag, waar hy besig is om met Moses te praat en homself ook as die Here openbaar. Ek lees vir ons uit die 2020 vertaling. Eksodus 3 vers 13 sê Moses het vir God gesê: "Kyk, as ek by die Israeliete kom en vir hulle sê die God van julle voorvaders het my na julle gestuur en hulle vra my dan: "Wat is sy naam? Wat moet ek vir hulle sê?" God sê toe vir Moses: "Ek is wie ek is." Hy sê dit ook: "So moet jy die Israeliete antwoord: Ek is het my na julle gestuur." God het weer vir Moses gesê: "So moet jy vir Israele sê: Die Here, die God van julle voorvaders, die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob, het my na julle gestuur. Dit is my naam vir altyd. Dit is my gevierde naam van geslag tot geslag." Vers 16: "Gaan en bring die oudstes van Israel by een en sê vir hulle: Die Here, die God van julle voorvaders, die God van Abraham, Isak en Jakob, het aan my verskyn en gesê: Ek gee nou keerige aand aan julle" en on wat hulle in Egipte aangedoen word. Ek verklaar dan, ek sê julle laat optrek weg van die ellende in Egipte na die land van die Kanaaniete, die Hetite en die Amoriete, die Peresiete, die Hewite en die Jebusiete, na 'n land wat oorloop van melk en honing. Wanneer Moses vir God vra, maar wie moet hy sê het hom na die Israeliete toe gestuur as hulle sou vra? Dan sê die Here dadelik vir hom, jy moet sê ek is het my na julle te gestuur. Maar dan help hy ook vir Moses reg. Help hom ook in vers 15 deur van hom te sê: "Sê vir hulle, hulle die Here, die God van julle voorvaders, die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob, het my na julle te gestuur." Ek is wys vir ons iets van die Here wat nie beperkend word tot net een naam nie. Maar dan kies die Here hierdie naam in die aanspreekvorm. Here om vir Moses te gee om aan die volk oor te dra. Dat dit hy is wat hom na hulle toe gestuur het. Dat dit hy is wat vir hulle sal bevry, wat vir hulle sal red. Hy wat vir hulle voorouers, hulle voorvaders gesorg het. Hy is die God wat ook vir hulle sal sorg en vir hulle sal voorsien. Ons sien iets hier van die Here wat wegwys na die God wat van die begin af daar was, soos ons verlede week eintlik ook gehoor het. Hy wat daar was en alles wat die Here hom wat stand gekom het. Niks het bestaan sonder hom nie. Hy is die Here, hy het autoriteit oor alles wat bestaan. Hy is die Here, hy het mag oor lewe en dood, hy het mag oor my lewe en jou lewe. Dit is wat Here beteken. Here, as hierdie asem awesome wat ek en jy uitblaas, daar's hierdie hierdie mooi verhaal van van ons wat elke keer wanneer ons ja sê In en 'n uitasem en daardeur herinner word aan die een wat vir ons lewe gegee het. Ja. We. Hy is die een wat vir ons die lewensasem kom inblaas het. En hy is die een wat vir die Israeliete hierdie nuwe lewe sal kom bring. 'n Lewe vry van Egipte se slawerny, 'n lewe vry om hom te kan aanbid en hom te kan dien. En wat vir my interessant is ook van die naam Jahweh is dat die Jode nie eers hierdie naam uitspreek as hulle dit lees nie. Nee, hulle gebruik eerder 'n ander naam Adonai om na die Here te verwys. As wat hulle hierdie heilige naam Jahweh gebruik. Hierdie naam is vir hulle so heilig dat hulle dit nie eers uitspreek nie. Die mooi wat ek en jy hierin moet hoor is dat elke keer wanneer ons ook die Here se naam gebruik moet ons besef dat ons nie net praat met met ons vriend of 'n vriendin of met ons familie, ons ma's of pa's of ons kinders nie. Ons praat met die heilige God wat in die hemel is. Die heilige God wat in my en jou leef en ons in staat stel om soveel meer te doen as wat ons ooit kan bid of dink. Die heilige Here wat heers oor alles en almal wat bestaan. Here, heerser, almagtige. Dit dis waarın die naam Jahwe die naam vir Here in die Hebreëus Kierios in die Grieks dis waarın hierdie naam my en jou ook moet herinner aan die heilige God wat altyd met ons is die heilige God wat ons in gebed ontmoet die heilige God wat ons in sy woord ontmoet die heilige God wat ons in verskeie plekke in ons lewens ook kom ontmoet dis hy wat ons ook leer ken Mag jy weet dat die Heilige van Israel, die Here self, elke dag met jou besig is en wandelend is en mag jy onthou dat as jy sy naam gebruik, dat dit 'n heilige naam is. Nadat 'n naam is wat spreek van Hy wat heers oor alles en almal wat bestaan. Hy het die mag en die outoriteit oor hierdie lewe. Sê, ie word anders van die mag het nie. Nee, dis Hy en Hy alleen. Mag dit vir jou vrede en ruspring. Kom ons sit net so in 'n bittels aan. Here ons Here, ons dankie vir die grootheid en die goedheid in ons lewens. Dankie vir vandag ook Here. Dankie dat ons kan weer dat wanneer ons U aanspreek as die Here, dan spreek ons U aan as die die Here bo alle ander Here. U Heer is die God wat bo alles verhewe is wat bestaan, die groot koning wat bestaan. Daarvoor dank ons U. Dankie Here dat U gekies het wan ons lewens ook werksaam te wees besig te wees dankie dat u gekies het om u self te openbaar op hierdie verskillende maniere wat ons ook die geleentheid het om meer van te leer en mag ons elke keer as ons u aanspreek op 'n manier as God as Here as soveel ander name wat ons nog na saam sal kyk mag ons elke keer besef dat ons besig is met die God wat van die begin af daar was en vir altyd daar sal wees die God wat nie geskep is deur iets of iemand nie maar die God wat self die skepper is dankie dat u nie beperk word deur enigiets of enige iemand anders nie en dat ons daarom kan weet ons is u aanbid en u die dien Here dan kan ons enigiets vermag dat die u werk deur ons en die werk in ons dankie ook vir die beloftes wat in die woord van ons opgesluit lê en dat u name ook spreek daarvan gaan met ons in die dag en in die week wat verder ook voor lê Here jy is met ons as God die Vader God die Seun in die heilige gees. Amen.